Goeiedag en welkom terug by ons week van gebed met die tema verlossing in die tabernakel. Ons het gister gekyk na die tafel van toonbrode en ons het gesien dat Jesus is die brood van die lewe. Maar ons het ook gesien dat as ons meer van Jesus wil leer ken, moet ons hom gaan soek in sy woord. Dis maak dit nie saak in watter stadium van ons kristenskap ons is nie. Op al die stadiums moet ons aanhou die woord studie. Want deur die woord te studeer, leer ons God beter ken en dit leer ons Jesus beter ken en versterk ons ons verhouding met Jesus. Vandag kyk ons na die kandelaar en na die reekoffer altaar. Maar voordat ons begin, kom ons bid saam. Dankie, o Heer, dat ons in hierdie oomblik weer na U toe kan kom. Dankie dat U die brood van die lewe is. Dankie dat U die Eene is wat ons skoon was. Dankie dat ons vandag gou kan kyk na U wat die lig van die wêreld is en U wat die voorsprak is. Heer, mag U genade oor ons wees, mag die Heilige Gees ons harte aanraak terwyl ons U woord studeer. Is my gebed in Jesus naam. Amen. My lesing vandag is Jesus die lig en voorsprak. Kom ons begin by die kandelaar. Eksodus 25 vers 31 tot 32 sê dit Maak ook kandelaar van sywer goud. Van drywerd moet die kandelaar, sy voetstuk en sy stam gemaak word. Sy kelkies, sy knoppe en sy blomme moet daarmee saam uit een stuk wees. En 6 arms moet uit die sykante daarvan uitgaan. 3 arms van die kandelaar uit die een kant en 3 arms van die kandelaar uit die ander kant. In patriarge en profete wat oor hierdie kandelaar aan die sydekant was die kandelaar met sewe arms met sy sewe lampe sy takke was versier met pragtig bewerkte blomme wat soos lelies gelyk het en die geheel was van een soliede stuk goud gemaak omdat daar geen vensters in die tabernakel was nie het die lampe nooit almal op een slag geblus nie maar het hulle lig bedags en snags gewerp. Fantasties hoe ons kan sien dat hierdie lamp mag nooit heeltemal uitgeblus geword het nie. Sonder die lamp sou dit donker gewees het in die tabernakel, maar hierdie lamp het sy lig gegee dag en nag. Dit gee vir ons simboliek aan dat God ook altyd daar is. Dat Jesus altyd met ons is. Dat daar nie een oomblik is wanneer hy nie sy lig aan ons gee nie. Jesus het gesê in Johannes 8 vers 12 en Jesus het weer met hulle gespreek en gesê ek is die lig van die wêreld wie my volks sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie maar sal die lig van die lewe hê daar waar Jesus is is lig daar waar Jesus is kan nie duisternis wees nie Dis gee dit ons versekerheid dat maak nie saak waar ons is in ons lewe waar ons is waar ons bly in watter huis ons ook al intrek nie as Jesus in ons hart is en ons bring Jesus saam met ons in die huis in daar sal lig wees en geen duisternis sal daar kan heers nie want Jesus het gesê hy is die lig van die wêreld solank as wat jy Jesus in jou lewe het kan duisternis jou nie oorval nie solank as wat Jesus in jou lewe is kan jy weet dat God is aan jou kan Die lig sal die duisternis uitdryf. Daar waar Jesus is, word duisternis uitgedryf. Maar Jesus het ook gesê, "Soolank as wat hy in die wêreld is, is hy die lig van die wêreld." In Johannes 9:5 staan dit so, "Soolank as ek in die wêreld is, is ek die lig van die wêreld." En waarlik, Jesus, die koning van die koninge, het mens geword en hy het lig gebring in hierdie duisternis en hier die duister waar hy dit Jesus lig gebring. Hy het die evangelie kom verkondig, hy het die goeie nuus kom verkondig dat daar verlossing is, dat daar ewige lewe is in hom. Ja, solank as wat Jesus hier op die aarde was, was hy die lig van die wêreld. Maar hy het nie gesê as hy weg gaan gaan dan nie meer lig wees nie. Kyk wat het hy gesê in Matteus 5 vers 14 tot 16. En dit is as Jesus in jou hart is, Jyonne is die lig van die wêreld. Jy sien as Jesus in jou hart is, hoe kan jy anders as hom sy lig uiteskyn? Solank as wat jou verhouding reg is met Jesus, is jy die lig van die wêreld. Hy sê verder, 'n e stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maat-emmer nie, maar op die staander en dit skyn vir almal wat in die huis is laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Jy sien, as Jesus in jou hart is, het hy vir jou die lig gegee. Dan is jy die lig van die wêreld. Jesus het nie vir ons die lig gegee sodat ons net onder 'n maat emmer moet sit nie. Nee, hy het vir ons die lig gegee sodat ons lig ook kan skyn, sodat ons ook vir die wêreld kan verkondig dat hulle hulle harte vir Jesus moet gee. Solank as wat Jesus in ons hart is, moet ons hom verkondig. Ons moet ons lig so laat skyn. Daar moet 'n transformasie in ons lewe plaasvind en daardie transformasie in ons lewe moet die gemeenskap bereik. Daro met Jesus gesê, "Jy is die lig van die wêreld." Omdat Jesus in ons harte moet woon en as hy in ons harte woon, sal ons lig uitskyn na die wêreld toe. Nou as ons die lig wil wees, sê die psalmdigter, "U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad." Jy sien, as ons ons ligte wil laat skyn, moet ons nog steeds aanhou studeer, aanhou sy woord studeer sodat ons vir die wêreld die boodskap kan vat. En solank as wat ons die woord studeer, sal dit 'n lig op ons pad wees. Dit sal vir ons wys wat is die pad na verlossing toe. Is dit nie fantasties dat Jesus daardie lig is nie? Net soos daardie lig nooit uitgeblus word nie, sal Jesus ook nooit uitgeblus word nie. Hy is 24:7 langs ons sê. Kom ons kyk na die rookoffer altaar. Dit is die volgende artikel en hy is geplaas net voor die voorhangsel van die allerheiligste. Kom ons lees in Eksodus 30 vers 1. Jy moet ook 'n altaar maak om reukwerk te brand. Van akasiahout moet jy dit maak. En dan in Eksodus 40 vers 5. En jy moet die goue altaar vir die reukwerk voor die ark van die getuienis neersit. Dan moet jy die bedekking van die ingang van die tabernakel ophang. So dis sien ons dat hierdie altaar van reukwerk net voor die voorhangsel is. En selfs daar die voorhangsel verteenwoordig Jesus. Nou die hoëpriester het altyd daarso by die reukofferaltaar gaan staan en as hy die gebede vir die volk gedoen het, het die rook opgegaan oor die voorhangsel in die teenwoordigheid van God. Nou natuurlik, die hoofpriesters is 'n tipe van Jesus. Jesus wat ons voorspraak is by God. En as ons bid, word ons gebede gemeng met die Heilige Gees wat die rook verteenwoordig. En dit gaan oor die voorhang sal na die teenwoordigheid van God toe. Dis 'n simbool dat daar geen gebed verlore gaan nie. Soos daardie rookie oorgegaan het oor die voorhangsaal, het dit in die teenwoordigheid van God oorgegaan wat ons gebede verteenwoordig. En Jesus is waarlik ons voorspraak. Handelinge 4:12 sê, "In die saligheid is er niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardeur ons gered moet word nie." Pratend van Jesus. En Johannes 2:1 sê, "My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie." En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. Jy sien die reekoffer altaar verteenwoordig voorspraak. En Jesus is ons perfekte voorspraak. Ons kan enige tyd na hom toe kom en hy sal luister. Paulus het geskryf oor ons gebede. Party mense glo dat ons gebede partykeer net gaan tot teen die sieling en dan kom dit nêrens nie. Maar kom ons kyk wat het Paulus geskryf. In Romeine 8 vers 26 sê en net so kom ook die Gees ons swakhede te help. Jy sien net soos die rook ons gebede verteenwoordig wat gemeng is met die Heilige Gees, so sien ons hier dat die Heilige Gees ons te hulp kom want ons weet nie reg wat om te bid nie maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigdinge die Heilige Gees as ons bid lees hy ons hart en hy verander daardie hartsbegeerte en hoe ons hart gelees het in 'n perfekte gebed maar nog steeds wil God hê dat ons na hom toe moet kom in gebed Volgens Psalm 34:5 sê, "Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smekinge en danksegging bekend word by God." God wil ons perseke hoor. God wil jou versoek hoor. God wil hoor wat wil jy hê? God wil hoor hoe dit gaan met jou. Alhoewel die Heilige Gees ons hart lees, is dit nie te sê dat ons nie meer moet bid nie. Nee, God wil hê dat ons moet na Hom toe kom, dat ons deur Jesus Christus ons voorspraak na Hom toe moet kom. Wat het ons sover geleer in ons heiligdomstudie? In ons tabernakelstudie. Kom ons kyk net na die heilige deel. Soos ons die woord van God bestudeer, dis nou die toonbrode en ons sien die lig wie Jesus is. Dan besef ons dat Jesus is waarlik die weg, die waarheid en die lewe. En soos ons bid, weet ons dat ons gebede is 'n soet aroma voor God, gemeng met die hulp van die Heilige Gees. Net soos die altaar en die kandelaar 24/7 brand, kan ons weet dat Jesus 24/7 daar is vir ons. Ja, die kandelaar brand 24/7 en die rug al daar brand 247. So sê dit vir ons dat God is altyd beskikbaar. Jesus is altyd daar om te luister. Hy is altyd daar as ons bid. Sy lig skyn altyd in die wêreld. Hy gee almal 'n kans op verlossing. Dan jy sien dat die tabernakel is 'n beweging Ons moet nooit ophou om vorentoe te beweeg nie. Dit is wat heiligmaking is. Dit word nie vervolmaak in 'n oomblik nie, maar is 'n werk van 'n leeftyd in samewerking met Jesus die regverdige en die Heilige Gees wat ons van binne af buitentoe transformeer. Kom ons kyk net weer na ons stappe in die heiligdom. Ons het gesien ons het ingekom by die oostelike deur wie Jesus is want verlossing is slegs deur Jesus hy is die enigste weg waarheid en lewe ons het gesien die lammetjie wat gebring word verteenwoordig ook Jesus want hy is ons plaas vervangende offer hy het dit moontlik gemaak sodat ons die ewige lewe kan hê en as ons ons lewe by die kruis neergelê het die volgende stappie was ons doop of as jy klaar gedoop is beteken dit dalk die voete wassing dat jy net weer skoon gewas moet word. En Jesus is die enigste eene wat kan skoon was. Hy gee ook die lewende water wat lei tot in die ewige lewe. Dan het ons gesien soos ons by die heilige ingaan was daar vyf pilare wat vir ons sê dat ons moet die Bybel bestudeer. Ons moet die vyf eerste boeke van die Bybel spesifiek studieer want daar sal ons al die begin sin van die verlossingsplan. Ons sal sien hoe die verplos verlossingsplan werk soos ons dit nou gesien het in hierdie tabernakelstudie. Dan as ons by die heiligdom ingaan, het ons gesien die toonbrode was aan die regterkant wat ook Jesus verteenwoordig en sy woord. Want hy gee die brood van die lewe. Dan aan die linkerkant het ons die kandelaare gesien. Jesus is die lig van die wêreld. Maar daardie kandelaar word opgevoer deur olie wat die Heilige Gees verteenwoordig. Dan het ons gesien dat Jesus het gesê, "Soolank as wat hy in ons hart is, dan is ons die lig van die wêreld." So ons kan nie hierdie lig vir onsself hou nie. Ons lig moet skyn. Dan het ons gesien ons het by die rookofferalta gekom wat voorspraak beteken en Jesus is ons voorspraak. Maar nie net voorspraak nie, daardie rook wat opgaan was die gebede van die heiliges gemeng met die Heilige Gees wat ons gebede help. Wat ons sê, God is altyd beskikbaar. Hy wil ons gebede hoor. Mag die Here u seën in u stappe van heiligmaking. Ons sal met ons volgende lesing kyk na die dag van versoening. En wat gebeur in die allerheiligste? Moch die Here u seën en ek hoop u het 'n wonderlike seën hierdie week gehad. Deur hierdie studie oor verlossing in die Tabernakel. Kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons vandag kon geleer het dat U is die lig van die wêreld. En as ons U lig het, moet ons lig ook skyn in hierdie wêreld. Heer, dankie dat ons ook vrymoedigheid kan hê om tot U te tree in gebed. En kan weet dat geen gebede verlore gaan nie, maar selfs die gebede wat ons nie weet hoe om te bid nie, vervul maak die Heilige Gees dit soos hy ons hart lees. Dankie dat U 'n God is wat omgee. Dankie dat U 'n God is wat heilig maak. Heer, ons weet geen van hierdie stappe wat ons gesien het vind plaas sonder Jesus nie. Dankie dat Jesus die een is wat in ons lewens werk. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen.